Goeiemôre en vanoggend groet ek julle almal hartlik hier van die walle van die groot rivier af. Dis dinsdagoggend en paasnaweek, die paasfeestyd is agter ons en ek glo dat almal van julle goed uitgerus het, dat julle dit met die regte eerbied en respek hanteer het en dat julle sommer nuwe krag en moed het vir die weke en die maande wat voorlê. Ek het oor hierdie lang naweek redelik baie gedink rondom die situasie in die wêreld en wat daarmee gepaard gaan. Dit is soos gister wat COVID-19 in 2020 hier by ons aangekom het en ons het in die lockdown tye ingegaan en inbeweeg en onlangs eindelijk maar eers daar uitgekom, alhoewel daar nog steeds beperkende maatreëls is. Maar een van die dinge wat uitgestaan het was hoe die sosiale media platforms gehanteer was en hoe mense se opinies, hoe mense se vryheid van spraak beperk was deur net eenvoudig hulle rekeninge toe te maak, te sluit, ander mense se plasings te verwyder en daar was net eenvoudig geen sprake van vryheid van spraak nie. En dit is my interessant dat toe Elon Musk hiervoor die naweek aangekondig het dat hy aanbod vir Twitter ingesit het om die platform te koop en dan sodoende vryheid van spraak toe te laat, hoe hy aangeval was deur juist die mense wat sê vryheid van spraak is so belangrik. Vryheid van spraak, net solang jy die regte goed sê, kan jy sê wat jy wil, maar jy mag nie iets sê wat indruis teen die hoofstroom media se sieninge en hulle belange nie. En ons weet dat indien Elon Musk daaraan slaag om Twitter te koop, ons waarskynlik verrykende implikasies en gevolge oor die wêreld gaan sien. Want niks is meer dieselfde nie. Ons het oor die laaste 2 jaar geweldig baie veranderinge in die wêreld waargeneem. Ons het skielik opstande in Amerika gesien, in die VSA, vir die Black Lives Matter, hoe hierdie beweging letterlik plekke vernietig het en 'n bewustheid gebring het en gesien het en hoe die wêreld gesien het, hoe dat regerings beleid verander om hierdie spesifieke groepering te pas. En ek het gewonder oor wat het dan nou van die waardes geword, die waardes van lewe. Want daar is toch sekere standaarde, daar is toch sekere goed wat reg is, daar is toch sekerlik christelike waardes en norme wat oor die wêreld heen geld. En toch sien ons baie min daarvan weerspeel. Die oorlog tussen Rusland en Oekraïne weerspeel 'n eensydige prentjie van Oekraïne se kant af. En elke woord wat uit die Oekraïne uitkom, is teen Rusland. En dan by die beperkte geleenthede waar daar wel boodskappe uit Rusland uitkom, dan sien ons 'n ander kant van die saak, 'n ander prentjie raak. Maar die wêreld is nie meer vry om hulle eie keuses te maak nie. Ons lewe nie meer in 'n wêreld waar informasie gegee word van alle kante en alle kante van 'n saak te stel sodat mense 'n objektiewe besluit kan neem ten opsigte van 'n situasie nie. Nee, dit word voorgeskryf. Deur die manipulering van die media, die sosiale media, word mense se denkrigting in een spesifieke rigting gedruk.
Mense word nie meer toegelaat om 'n eie opinie te vorm as dit buite die raamwerk val van dit wat op ons afgedwing word nie. Hoeveel keer het ek al hierdie sogenaamde fact-checkers gesien, wat eindelijk maar net een onkundige klomp mense is, wat enige iets afhaal of verbied of verban wat net sekere woorde bevat. En ek kan nie anders as om te wonder, waarheen is die wereld op pad nie? Dis vir my asof ons in 'n verlore wereld woon. In die onlangse vloede in Durban, in die baie water, brug en riviere wat weggespoel is, groot levensverlies, en ek het baie sympathie met die inwoners van daai streke, en met die mense van die naastbestaandes van die mense wat hulle lewens in hierdie storms verloor het. Maar 'n ding wat deur my kop gegaan was, of gegaan het, was die feit dat daai massa water letterlik die land skoon gevee het. Ons sien hoeveel gemors het op die strande opgeëindig, dis asof die natuur homself skoon gemaak het van die besoedeling wat van ons as mens afkom. En dit het my laat wonder oor, kon die wêreld nie so skoonmaakproses nie. Dat ons net weer normaliteit kan bereik, waar 'n ding reg is of hy verkeerd is, en wat niemand vir jou kan beïnvloed deur te sê wat is reg en wat is verkeerd nie. As jy nie saamstem in vandagse lewe nie, is jy verkeerd. Jou eie opinie is net eenvoudig verkeerd. As elke ou in Suid-Afrika sy eie opinie vorm, en ons mag dit mos doen, dan gaan ons mense mos beter voorgelicht wees as andersins. Maar as iemand net durf sê dat iets gaan gebeur of iets kan gebeur wat nie saamgaan met die breë mening van die media, die regering, die owerhede nie, dan is jy verkeerd. As ek dus op hierdie platform van YouTube vir mense waarsku en sê dat Suid-Afrika 'n werklike bedreiging in die gesig staar, 'n moontlikheid van 'n totale ineenstorting van alles soos ons dit ken, dan is ek verkeerd. En dan word jy ook sommer gelabel as 'n regse organisasie. Wie bepaal dit? Wie bepaal of jy regs is en of jy links is? Maar blykbaar as jy links is, is jy reg. En as jy regs is, is jy verkeerd. Want nou speel jy nie meer saam met die owerhede nie en dit wat die wêreld op ons wil afdwing deur meningsvormers, opinievormers en opiniemakers en beleidmakers nie. Nee. En weet julle wat? So saam met hierdie wêreldsveranderinge het ons eie geloof verander. Het ons meer en meer weggedwaal van dit wat die Bybel vir ons sê en dit wat die Bybel vir ons wys. En gaan kyk maar na die vertalings. Elke keer as die Bybel vertaal word, hoe verse weggelaat word, hoe betekenis verander word, dat ons so ver weg beweeg van dit wat is, dat het ongelooflik raak. En dan kry jy die idee, en jy kry dit oor 'n wêreldwye situasie, dat het van uiterste belang is, om die bevolkings te ooreed en te verhoed, om werklik te glo in dit wat hulle geleer het, en dit wat hulle weet van die Bybel, en dit wat hulle weet van hulle godsdienst, dat het verkleineer en afgemaak moet word.
en dat geloof afgemaak moet word as iets kleins en onbelangriks. Dis asof daar sekere individue in die wereld is, mense wat hulle self verhewe ag bo ander, hulle self sien as klein self aangestelde gooitjies wat ook ander mense se lewens kan en mag en moet besluit. In Suid-Afrika is daar in my gemoed geen twyfel oor waarheen ons op pad is nie. Ons kyk na die toenemende wanfunksionerende Eskom. Ons kyk na die verval wat daar gekom het sedert die vloede van die 80's in Natal en die vloede van nou. Die hoeveelheid helikopters en reddingsspanne en hulpwerkers wat daar was om lewens te red teenoor wat nou beskikbaar is. Ons het inteneel nie meer helikopter reddingsvermoë nie. In 2000 met die vloede in Mosambiek is groot hoeveel helikopters oorgestuur en is 'n totaal van 14.000 mense gered. 'n Eens goed gefunksioneerde weermag of lugmagbasis in Durban het in die 80's met die vloede kon help duisende mense gered. En nou het hulle nie eens 'n diensbare helikopter nie. En dan wonder ons nog hoe funksionerend en hoe goed is dit met die polisie en al die verval wat ons het. Ek lees ook hier ergens oor die naweek dat Suid-Afrika is nou gegradeer onder die laagste lande waarin mense in mynbou wil belê. Suid-Afrika was al die jare 'n baie belangrike mynbouland, 'n leier op die gebied van mynbou. Ons is die land met die diepste myne ter wêreld wat het gemaak werk het. Niemand kon naby ons kom nie en nou wil niemand meer in mynbou in Suid-Afrika investeer nie. Alles dui op 'n eenrigting pad. Binne 'n dag nadat die vloede begin het en die containers en goed het begin rondvloei, het ons gesien hoe mense weer begin plunder en roof. Daar's geen dissipline nie, daar's geen orde nie. Want daar is ook geen leierskap nie. Daar's geen geloof meer in die Bybel en in ons godsdienst wat vir ons sê dat jy nie mag roof en steel nie. Alles gaan vir 'n loop, alles gaan verkeerd. Alles in die wêreld is verkeerd. Maar dis eintlik reg. Daai waansinnigheid, dink ek, is een van die redes waarom die wêreld nou, ek dink, op die rand van die afgrond staan en nie meer net Suid-Afrika nie, maar die wêreld. Die wêreld staan op die rand van skoonmaak. Waar die verkeerd weggewas moet word, waar die goeie herstel moet word, waar mense weer waarde aan lewens heg. Soos na die Eerste Wêreldoorlog en die Tweede Wêreldoorlog wat mense lewens weer waarde gekry het, dink ek dat die wêreld se waarde, standaarde en norme is totaal en al gekorrupteer. 'N skoonmaakproses is nodig. Ek dink ons staan op die voorrand daarvan as ons kyk na die situasie deur die wêreld. As ons kyk na 'n situasie waar die skuldige ondersteun word en die onskuldige gekruisig word.
en durf net die waarheid raak sien, dan is jy verkeerd. In Suid-Afrika gaan ons in alle waarschijnlijkheid donker tye baie binnenkort binnen. En mense sê vir my, maar jy praat net mense bang. Regtig? Sien jy dan niks rondom jou raak nie? Is jy dan sienende blind en hoorende doof? Merk jy nie op wat in Suid-Afrika aan die gang is nie? Want of jy nou in die best gesekureerde plek in Midrand of waar ook al bly, met die beste moontlike sekuriteit, wanneer die stelsels en duie stort, gaan jou lewe nie 'n cent werd wees nie. Ek waarsku omdat ek omgee vir my mense, omdat ek omgee vir my volk. Juist daarom werk ek so hard, om te sorg dat ons 'n uitvoerbare oplossing en plan daar het, vir wanneer hierdie dinge uiteindelik gebeur. En dis nader as wat jy en ek dink, en wat ons wil weet daarvan. Maar moet het net nie noem nie, want dan is jy verkeerd, so as ek waarsku is ek verkeerd, want ek mag nie mense waarsku nie. Want ek mag nie die waarheid sien nie. Ek mag nie die werklikheid insien nie, ek mag dit nie verkondig nie. Want dan is ek verkeerd, dan is ek regs, dan is ek nie meer saam met die hoofstroom nie. Maar as ons nie bereid gaan wees om teen die stroom te gaan nie, as ons nie bereid gaan wees om te praat, om op te staan en te sê, dis verkeerd, en ons het die reg om na ons eie mense om te sien, en ons het die reg om voor te berei vir die slegste omstandighede denkbaar, wat wêreldwyd kan uitbreek, maar veral op ons in Suid-Afrika van toepassing is, dan moet ons dit doen. Dis hoe dit werk. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, en mag jy 'n aangename kort weekie hê na Vrydag toe. Lekker dag.